sal hulle nou kole en asie is wat daar onder lê en smeel. So dis nie die saagsels wat bo lê wat smeel nie, dit onder die grond in. So jy lê omtrent 'n meter se as en kole en goed wat ophou smeel nog. Yes. Maar dan gaan die goed mos nooit ophou smeel nie. Hæ? Julle gaan vir ewig met alle jare op. Dankie. Ja. So dis net die brand wat begin brand het wat van bo af smeel en nou smeel hy onder toe. En gelukkig is ook so 'n mos glad nie waar water maak om met pomp. Kyk jy ja, die water gaan in die waterval as ek dit in stoom hoor. Okay, so as ek reg verstaan dan dit help dan nie om die boonste laag en dit plat te stoot nie want onder smeel dit nog steeds. Is dit nou as en kole wat trans net die gestorte destyd seker? Jy's braaf, né? Is dit warm tot onder?